Ons gaan vandag met 3 mal van 0 mal met 3 tot by 20 mal met 3. As jy reeds geleer het hoe om in drie's te tel, gaan hierdie maklik wees, want om met 3 te mal is basies om in drie's te tel. Kom ons begin. 0 mal met 3 is gelyk aan 0. 1 mal met 3 is gelyk aan 3. 2 mal met 3 is gelyk aan 6. 3 mal met 3 is gelyk aan 9. 4 mal met 3 is gelyk aan 12. 5 mal met 3 is gelyk aan 15. 6 mal met 3 is gelyk aan 18. 7 mal met 3 is gelyk aan 21. 8 mal met 3 is gelyk aan 24. 9 mal met 3 is gelyk aan 27. 10 mal met 3 is gelyk aan 30. 11 mal met 3 is gelyk aan 33. 12 mal met 3 is gelyk aan 36. 13 mal met 3 is gelyk aan 39. 14 mal met 3 is gelyk aan 42. 15 mal met 3 is gelyk aan 45. 16 mal met 3 is gelyk aan 48. 17 mal met 3 is gelyk aan 51. 18 mal met 3 is gelyk aan 54. 19 mal met 3 is gelyk aan 57. 20 mal met 3 is gelyk aan 60. Kyk of jy sekere van die antwoorde wat ek uitgelos het, self kan uitwerk. Dit is hoe ons mal met 3 van 0 tot 20.